Goeiedag geliefdes, Pastoor Callie van Heerden hier uit Wolmaransstad van die JCR MTS familie en Chaplaincy South Africa. Ons wens u 'n geseënde en 'n veilige dag toe. Ek wil vir u 'n stukkie lees oor liefde. Baie water kan liefde nie blus nie. Riviere kan dit nie wegspoel nie. Die Vader self het julle lief, omdat julle my liefhet en glo dat ek van God af gekom het. U het my aan mekaar gesit. Eers het u my bene en senings aan mekaar gebind. Daarna het u dit met vleis en met vel oorgetrek. U het vir my lewe gegee. U liefde is ook altyd daar. Daar is nie een dag op en 'n ander dag af nie. Omdat u my liefhet, het u my nog nooit in die steek gelaat nie. U sorg het gemaak dat ek nog kan aangaan met my lewe. Geliefdes, God is liefde. En so baie water kan nie eens sy liefde blus nie. Riviere kan nie sy liefde weg laat vloei nie. God het ons eindig lief. So het ons ook mense in ons lewe vir wie ons werklik lief is. En ons sal vir hulle lief wees tot die dag van ons dood. Maar die Here seën ons met liefde, soos hy hier in die boodskap sê, dat hy ons self aan mekaar gesit het, die senings aan mekaar verbind het, die vleis oorgesit het, die vel oorgetrek het en ons lewe gegee het. Ons loof en ons dank hom en ons sê baie dankie, Almagtige Vader, vir al die liefde wat U het vir ons en al die liefde wat ons kan gee aan ons naaste en aan die wat baie na in ons hart lê. Ek is Pastoor Callie van Heerden. My nommer is 064 963 9801. Ek groet in die naam van Jesus Christus tot ons weer praat. Totsiens.